in the first place. Vividus! So blijkbaar, het was Nationals gevecht. Ja, oké, hier is die weirdste naam van mijn hele leven. Dit is absoluut die weirdste naam van mijn hele leven. Antonio, ik denk het! Are you gonna take me on tonight? Tuks het saterdag aand skoonskip gemaak tydens die nasionale eindronde van die ATKV se universiteit SER. Curlitzia en Vividus Mans is nie net as die onderskeie kategorie wenners aangewys nie, maar laasgenoemde is ook as die algehele wenner van die geleentheid gekroon. Ek is onmenslik blij. Opgewonde. Ek dink hierdie gaan so baie beteken vir dagstudente, want dit is die eerste keer dat een daghuis hierdie wen. Curlitzia verdien hierdie, hulle is al 3 jaar na mekaar hier gewees en hulle het die afgelopen 2 jaar glad nie geplaas nie. Verseker. En hulle verdien het hierdie jaar, hulle verdien het uit en uit. And the winners are Curlitzia! Amazing! Onbeskryflik! Dit kan nie beskryf nie, so blij. Ek het meer die gevoel is half uiteindelik nou die 30 jaar. Ja. Jezus. Maar die harde werk, ons het harde werk en die pijn op. Maar soos buiten ons koud sê, die is net een bonus. Ja. Niks van hierdie verjaarsdag top nie, obviously. Beste verjaarsdag geskenk. Ja.